ons staan ek op tyd, ek voel ek nog om te slap. As op my final honing, wat elke dag is ek laat. As moeilik om te wek by jou span, wat jy eindelijk had. Van een matriek of wat ek drie om my job te kry by die staat. Moet graaf steek en pik up, tot ek hier meer kan staan nie. Wat gee my net te break, want ek kan nie meer nie my la nie. Ek wek van my familie, wat hy nie wil verstaan nie. Ek wek my vingers af by die pui, kyk hy nie eens saam nie. Ek het gewens dat ek een dag my eie baas is. Wat hoe kan ek wel uitsoek as die wek hier buiten skaas is? Ja sis, sy moet onthou, ek is nog een youngster. Ek kry nie die promotion nie, wat wek al hier die langste. Ek school gelos, nou example, kyk gewoon my body. Die man is nou een baas, van hoekom my het gaan study. Sy sy na kantoor, kyk vir my, ek doe nie op mis. Ek gaan wek vir dit, tot ek een dag in my eie office. Ek wek vir dit, ek soek my eie huis. Ek soek my eie kar, een BM en een paleis. So ek wek vir dit. So we're big.